Ek het lief, want die Here hoor my stem, my smekinge, want hy het sy oor tot my geneig. Daarom sal ek hom in my dae aanroep. Psalm 116 vers 1 en 2. Dit is eintlik ongelooflik as ons daaroor dink. Die God wat alles gemaak het, stop alles waarmee hy besig is, net om na ons te luister. Die Bybel sê hy neig sy oor. Dis soos 'n pa wat laag buig om te hoor wat sy kind saggies fluister. Ons is nie lief vir hom omdat dit 'n reël is nie, maar omdat hy ons eerste lief gehad het en regtig hoor wanneer ons uitroep. Dit verander gebed vir ons almal van 'n godsdienstige plig na 'n regte lewende verhouding. Soms word ons as mense bang vir wat voorlê, maar ons het eintlik niks om te vrees nie. Die enigste ding waarvoor ons moet oppas, is dat ons nie vergeet hoe die Here ons as sy kinders tot hier gelei het nie. Sy werk in ons verlede is die bewys dat hy ons nie nou gaan los nie. Wanneer ons voel ons kan nie meer nie, is dit juis dan wanneer hy die naaste aan ons is. Hy word nooit moeg vir ons vrae of ons probleme nie. Inteendeel, hy wag vir daardie eerste opregte roep om hulp sodat hy kan antwoord: "Ek is hier." Elke keer as hy ons help, gee dit ons net meer rede om hom vir die res van ons lewe te vertrou. Ons hoef nooit alleen te probeer sterk wees nie. Ons moet net leer om saam op sy kragtige arm te leun. Hemelse Vader, dankie dat U luister na ons gebede wanneer ons na U toe kom. Dit voel asof ons probleme soms klein is, maar dankie dat dit vir U saak maak. Help ons om nooit te vergeet hoe U ons al van tevore deur moeilike tye gehelp het nie. Leer ons om elke dag net meer op U te vertrou en nie op ons eie krag nie. Hou ons asseblief almal naby aan U vandag. In Jesus se heilige naam bid ons. Amen.